naam van ons Heer Jesus Christus. Het is so lekker om hier vandag by julle te kuier. My naam is Koos Koen van Mall Worship en hier hier saam met my oudergewoonte is Konrad Besuyner. Konrad, welkom. Hallo julle almal, hallo Koos. Wonderlik om weer terug te wees. Die hele week is weer verby. Dit is 'n nuwe maand. Ongelooflik, die tyd het net te vinnig gegaan. Ons beweeg nou na die einde van die jaar toe. Ja. Maar ek moet sê gister en eergister het verby gevoel soos winter. So ek weet nie wat die mense aan die Kaap doen nie, maar ek dink ek stel voor ons bou 'n muur. Maar snaaks genoeg, die mense in die Kaap het hoër temperature op die oomblik as ons hier hoor. Nee, kyk, so gewoonlik is die weer anders te om dan is hulle koud en nat en ons warm en sonskyn. Ja, as dit weer maak amok. Hy maak amok. So vandag is dit dan warm en ons is vandag rarig bevoorreg om met julle 'n unieke boodskap te deel en dit is nie soseer 'n boodskap van kennis en wysheid en insig wat julle nou hierdie kennis gekry het. Dit gaan oor autoriteit. Dit gaan oor of jy al die autoriteit opgeneem het. Ja. En of jy ooit bewus is daarvan dat jy autoriteit het en waaroor het jy autoriteit? So daar's baie vrae wanneer dit kom by autoriteit. En jy dis ek moet vra wat is autoriteit byvoorbeeld en dan weet jy ek die mooiste beskrywing wat ek aan kan dink van autoriteit. Ek weet nie van die jonger generasie hoe hulle groot geword het nie. Maar in my dae wat ek geleer kar bestuur het, was ons almal verskriklik bang vir verkeersbeampte. Ons was baie mense om met speedkop. Hierdie ou wat daar om die hoekie wegkruip en as jy by daai stopstraat nie doodstop nie en jy ry dan spring hy daar uit en net dadelik daar spreek hy jou aan. Dit gaan nie soseer oor die persoon wat daar staan nie. Ek dink dit gaan oor eerstens die uniform wat hy dra en dan die departement wat agter hom staan. Want hy het hierdie verskriklike groot en sterk departement wat gebaseer is op wette. So daar is 'n sekere manier wat dinge toegelaat word en gedoen mag word en sekere goed wat reg is en sekere goed wat taboe is. En hierdie hele wet staan vierkantig agter hierdie verkeersbeampte. En ek en jy se broeke bewe want ons is net bang ons oortree hierdie wet. So dit is waaroor autoriteit vir my gaan. Ja, en mense wat jy dan eintlik die krag om aan te voordeur te stop. Ek sien hierdie ou spring daar uit. Al die karre skielik. Jy sien net rooi remligte aankom as hierdie ou daar agter 'n boom uitspring. Ja. Dit gaan nie oor hierdie persoon wat verskriklik groot ja, en sterk is. Ons groot geword het dit hulle letterlik uit die boom. Ja, hy het agter die bos uitgespring. Ja, dan stop hy. So, en die oomblik wat jy daai of van die aand as jy ry en jy sien skielik hier kom hierdie flitsliggie wat so beweeg hier voor jou, dan weet jy eerste ding wat jy doen, jy kyk vir hoe vinnig het jy gery. Ja, so hy die autoriteit. Hy die autoriteit. En hy het iemand wat agter hom staan wat hom help om daai autoriteit uit te voer. En nou vandag is dit dieselfde in die koninkryk van God, want eintlik was ons soos hulle sê, ons was almal heidene gewees. Ons was verlore gewees vir hierdie wêreld gewees. En toe kom Jesus op die kruis en hy verander alles. Oomblik toe daai gordyn skeer. Verander dit. Ja, toe kry ons as mense ook skielik daar autoriteit van hom terug. Ja, terwyl wanneer hy vir ons die autoriteit wat hulle vir ons gegee het by Adam en Eva. Ja, maar kyk, die ou vyand het ons gekom in die paradys en as die slang het hy gekom en hy het hierdie autoriteit en die mag van die mens op die aarde kom steel. En met Jesus se kruisdood het hy gekom en hy het weer vir ons daar autoriteit teruggegee. Ja. En dit is waaroor autoriteit gaan. Ja. Want ons lees hier in Matteus 28 vers 18 en Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. So God het hierdie autoriteit direk vir Jesus gegee. So hy dieselfde mag as wat God het in die hemel en op die aarde. En dan lees ons ook in Johannes 14 vers 12 voorwaar ek sê vir julle wie in my glo en die werke wat ek doen sal hy ook doen. En hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. So hier vat Jesus dan eintlik daai autoriteit, en hy gee dit wat hy kon gedoen het, al die wonderwerke wat hy gedoen het, die vernedering van die broodjies en die visie, die verandering van water en wyn, die siekes wat hy gesond gemaak het, en hy dra dit oor, en hy sê, julle gaan dit alles kan doen, en selfs nog meer. En dis wat oor autoriteit eintlik nou gaan, ek dink dis waar die misverstand inkom, want ons besef nie eintlik wat die Here reg ons gee nie. Jy weet, ons kyk na Jesus se kruisdood en dan sê ons, okay, luister,
baie sterk so heel. So in Jesus Christus is daar nou vir ons genesing. Deur sy bloed kan ons nou ons sondes tot vergifnis bring. So daar's vir ons vergifnis in Jesus Christus. En natuurlik deur sy dood is die oop na die hemel toe. Deur Jesus kan ons nou na die Vader toe beweeg. Ja, ons kan nou weer voor die genade troon verskyn, want daai skeiding is verwyder. Die skeiding is verwyder. Die voorhang sal geskeur. Die voorhang sal geskeur, die gordyn wat skeur. En so, nou ons kyk heeltyd daarin vas. Maar ons besef nie dat daar's saam met hierdie hele pakket is daar vir ons autoriteit gegee. Ja. Want God kom en sê hy neem ons aan. Hy sê julle is nie meer weeskinders nie. Hy maak vir ons seuns en dogters. En hy is die God van alles. Hy is in beheer. En jy weet self in 'n koninklike huis is die koning se kinders is prinses en prinsesse. Ja. En hulle het autoriteit. So daai prinses en prinsesse het outomaties autoriteit as gevolg van wie hulle vader is. En hier kom God en hy sê ek maak van julle seuns en dogters. Julle is nou my seuns en dogters. En met dit ontvang ons autoriteit. Jesus kom nou in daai Johannes 14 vers 12 en hy sê hoor jy, julle gaan nou kan doen wat ek kan doen en nog meer, so hy gee die mag. En ek wil vir ons uit Matteus 10 vers 5 lees. Jesus het hierdie 12 uitgestuur en hulle beveel gegee en gesê moenie gaan op die pad na heidene nie en moenie ingaan in die stad van die Samaritane nie, maar gaan liewer na die verlore skape van die huis van Israel en gaan preek en sê die koninkryk van die hemele het naby gekom. Maak siekes gesond, reinig malaatses, wek dooies op, dryf duiwels uit en julle het dit verniet ontvang, verniet moet julle dit gee. En wat ek daarop wil klem lê is op vers 8, waar hy sê gaan maak siekes gesond, reinig malaatses, wek dooies op, dryf duiwels. En dis waar die autoriteit gaan. Jesus kom, hy het die autoriteit van hemel en aarde. Hy kom vir sy disippels en hy sê ek gaan julle nou uit. Ek gee nou vir julle die autoriteit om nou siekes gesond te maak, malaatses te reinig, dooies op te wek. Hy dra die autoriteit op. En dit is soos ons met die verkeersbeampte. Hy kom, hy word in diens geneem, hy gaan deur 'n kwalifikasie sessie wat hy opgelei, hy word opgelei en dan het hy daar autoriteit. Ontvang hy sy badge, sy die nommer, hy sy uniform en hy kry sy lidmaatskapkaartjie en dan stuur hulle hom uit. Gaan, jy moet nou daar en daar gaan staan. En dit werk jouself vir die koninkryk van God. En dis waar hierdie autoriteit vandaan kom. Is ons kom by die Here, ons begin om te leer ken, ons beweeg in met die koninkryk van God, ons word opgelei, ons word gekoop en ons word gekoop met autoriteit. En dan oomblik wat ons besef dat ons het autoriteit, dan word ons uitgestuur in die wêreld om en om daai autoriteit dan te gaan laat beoefen. Ons beoefen daai autoriteit deur ons hande op te lê op siekes en dan spreek ons daai siekte aan en ons bid vir genesing. En dit vorm ons deel van autoriteit op die einde van die dag. En autoriteit is eintlik 'n verlore geheimnis. Want baie mense het nie die autoriteit nie, dat hulle autoriteit verleer. En hoe gebruik jy mense die autoriteit? Jy weet, ek dink een ding wat vir ons baie duidelik moet uitstaan en julle moet dit besef, saam met hierdie autoriteit wat ons van Jesus ontvang het, kom daar 'n verantwoordelikheid. Ja, baie groot verantwoordelikheid. Dis 'n baie groot verantwoordelikheid. Want skielik kan jy goed doen wat 'n normale mens nie veronderstel is om te kan doen nie. So ek en jy met verantwoordelikheid hanteer. Ons moet nie bang wees om dit te gebruik nie, maar ons moet dit nie misbruik nie. Ja. En ons moet onsself bywer daarvoor. Ja. Jy weet ek weet Paulus praat nie baie van autoriteit nie. Jy weet hy sê ons moet onsself bywer vir liefde. En liefde is belangrik. Maar met daai autoriteit wat ons het in Jesus, kan ons gaan en ons kan gaan werkers word in die koninkryk van God. Almal van ons, nie net pastore en dominees of wat ook al, almal wat hierdie autoriteit ontvang, kan autoriteit gaan uitoefen in die wêreld. En ons kan 'n verandering bring in daai wêreld, want sonder autoriteit kan jy niks regkry nie. Jy is soos 'n skaap wat blind is. Jy hardloop van een hek in die ander hek. Jy weet nie waar jy uitgang nie. Jy weet nie myself te help nie, jy is 'n blinde skaapie. En met autoriteit kom daar boldness oor jou. Jy begin doelgerigtheid ontvang, jy word doelgerig, het planne, jy weet waartoe jou pad is. Jy weet wie jy is, dis jou identiteit. Ja, jy ontvang jou identiteit in Christus. Jy identiteit in Christus Jesus, jy weet wie jy is. En dis die grootste probleem eintlik. Ons weet nie wie ons is nie. En omdat ons nie weet wie ons is nie,
En ons het nie identiteit, ons het nie ons identiteit ontvang nie. Ja, luister, jy is Konrad, jy is Koos, ek is Konrad. Maar ons identiteit lê in Christus Jesus. Wie is Jesus? Die Here sê, ek het hulle, die mens, nou in my ewebeeld geskaap. Met ander woorde, ons is in God se ewebeeld geskaap. Dit moet al reeds vir jou, die ligte hierbo moet aangaan en vir jou sê, Jesus, wow. Ons is in God, die Almagtige, se ewebeeld geskaap. Ja, dis hoekom die mens liggaam, siel en gees het. Net soos die drie enige God. Ja. Ons is 'n drie eenheid mens. En ons is afhanklik van God. Ons kan nie sonder hom lewe nie. As God met homself onttrek oor die aarde, dan sal ons vergaan. Duisternis. En ons bestaan dit nie. So nou sit ons vas en ons begin, ons weet nie om hierdie autoriteit te gebruik nie. Ons weet nie eens dat dit bestaan nie. Dit is 'n missing link in ons lewe as 'n kind van God. En nou begin ons hoor iemand praat van autoriteit. Ons begin ons self beywer om ons ontvang hierdie autoriteit en dan begin ons die autoriteit te misbruik. En dit maak 'n hele hoofstuk weer vir ons oop. Want saam met autoriteit wat ons ontvang, is dit verskriklik maklik om hierdie autoriteit te kan misbruik. En ek dink 'n goeie verwysing daarna is natuurlik Eli se twee seuns, Hofni en Pinhas. Dit was Eli se twee seuns en hulle het verskriklik amok gaan. Jy weet, hulle het letterlik autoriteit gehad, want Eli het vir die autoriteit gehad. Eli het hulle aangestel as priesters sê die woord. So hulle het gedien as priesters met autoriteit. En hulle vat hierdie autoriteit en wat se nonsens, wat se kots het hulle als aangehaal? Dit is ek meen hulle het gegaan met die kyk as die mense kom offer het, het hulle die vleis gevat en dit in die potte gekook en dan het die slawe gekom en 'n vurk in die vleis ingedruk en as die vleis vashit aan die vurk, dan is daai gedeelte vir die gebruik van die priester. Maar het hulle gekom en hulle het hierdie slawe vertel dat hulle vir die mense moet sê nee, jou gekookte vleisoffer word nie aanvaar nie. Jy moet 'n offer van rou vleis gee vir die priester. En hulle het soms partykeer met geweld afgevat by die mense. Ja, so hulle letterlik daai offer gaan steel van die Here. Ja, so hulle letterlik daai rou vleisoffer gaan steel by die Here en dit vir hulle self toegeëien. Ja, so hulle neem hulle autoriteit en niemand staan op teen hulle nie, want almal sien dat hulle te autoriteit en hulle is Eli se seuns en Eli is 'n profeet. Hulle het by diensmeisies, wat die diensmeisies wat by die meisies wat voor in die tempel gestaan het, aan hulle wil gaan slaap en saam met hulle gaan slaap en ook hulle magsposisie gebruik, hulle autoriteit gebruik. En dis die verkeerde manier om jou mag, jou autoriteit te gebruik. Ons werk nie oor mag en ek weet in die wêreld is daar ouens wat finansiële reëse is. En daai finansies, daai inkomste het van hom autoriteit gegee en hy mag. En hy gebruik sy mag vir seksuele gunsies, vir nog meer finansiële gunsies. Jy weet as hy moet bouplanne deursit, dan gebruik hy nie dieselfde prosedures wat ons gebruik nie. Ja, hy het 'n kort pad. Hy het so vinnig 'n kort pad. Dis sy autoriteit en sy mag en hy en dis eintlik misbruik van die autoriteit en die mag wat jy gekry het as 'n persoon. En dit werk presies dieselfde by God. Ons het autoriteit, ons ontvang hierdie autoriteit, hierdie mag en ons kan dit baie maklik misbruik. Ja, eintlik die groot doel van hierdie autoriteit wat ons ontvang het en dit word in daai gedeelte in Matteus 10 vers 8 baie mooi vir ons duidelik gestel. Ek en jy moet dit gebruik om die koninkryk van God uit te bou en te bevorder deur die siekes gesond te maak, die malaatses te reinig, die dooies op te wek, die duiwels uit te dryf. Want dit is die autoriteit wat ons van Jesus ontvang het. Ja, so die autoriteit is nie om ons wat belangrik te laat voel. Nee. Glas nie om vir ons te sê hoe genoeg wie is ons nou. Die autoriteit is eintlik waar. Nee, want eintlik al daai goed wat ons doen, doen ons nie deur onsself nie. Ek en jy het nie daai krag en daai mag nie. Nee, glad. Ons is maar net die instrumente wat die Here gebruik om dit te doen. En 'n mens moet onderskeid kan tref tussen hierdie goed, want ek weet dat dit so maklik vir mense in die bediening val. En omdat wanneer ons na autoriteit kyk ons altyd na mense in die bediening. Jy kan nie in die bediening instaan as jy nie autoriteit het. Jy mors jou tyd. Jy gaan nêrens kom nie. Ja, jy moet 'n salwing ontvang van die Here. Of 'n salwing van die Here. Jy moet geroep word om in die bediening te staan. Ek weet daar's baie mense wat hulle self promote en sommer maar net 'n pastoor word en jy kan maar gaan kyk, daai ouens sukkel. En hulle probeer met hulle verstand preek en
daai goed werk nie. Jy het autoriteit nodig, autoriteit bring boldness. Ons gaan binne ook weer 'n bietjie daaroor praat en autoriteit sluit vir jou deure oop. Ja. Want jy word gekoop deur die Here. En dis deel van autoriteit dat die Here jou sal koop vir die werk wat voor lê. Die verkeersbeampte moes gaan hy deur opleiding voor hy karre kan begin aftrek en boetes begin afskryf. Boetes begin skryf. Dis nou voor ek en jy daai opleiding moet ontvang sodat die woord van die Here op ons hart kan kom lê. Ja. Ons word gekoop, ons word toegerus. Ons word toegerus en dan word ons uitgestuur. En waarvoor word ons uitgestuur? Ons word uitgestuur om die werke in die koninkryk soos hulle sê uit te gaan brei. En wat by ons daai autoriteit dan? Dit behels dat ons dan siek is, ons kan siek is, ons het nou mag oor siektes. Ja. Ons het mag oor duiwels. Ons het mag oor die woord sê ons het mag oor slange en skorpioene ons. Ja, ons kan op hulle trap en hulle sal ons nie byt of pik nie. In die naam van Jesus Christus dryf ons demone uit. In die naam van Jesus Christus genees ons mense van siektes. So daai autoriteit wat jy ontvang is 'n geweldige groot verantwoordelikheid. Ja. Eerstens, it's not you, it's not about you. Dis nie jy nie. Dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan als oor Jesus. Want hy bly die gesags prominente ouditeur van autoriteit. Hy het dit ontvang oor die aarde en oor die hemel. En hy deel sy autoriteit met my en jou sodat ek en jy kan verder die evangelie kan verder uitvat. Dit kan gaan verkondig. Hy deel dit met my en jou sodat ons kan gaan bid vir siekes, want hy weet, hy het geweet, hy gaan dit hier wees vir 'n kort tydjie. So dit wat hy by die Alle Vader gekry het, deel hy met ons. Hy deel dit nie met jou sodat jy nou kan gaan, jouself op 'n pedestal kan plaas en sê, "Jesus, kyk nou hierdie autoriteit wat ek het." En baie mense doen dit en dan misbruik jy daai autoriteit. Die probleem is dan kom hoogmoed in. Ja, dan baie mense begin dan dink hulle doen dit deur hulle eie krag. In die hulle eie vermoëns en die hulle eie kennis. En intussen is dit nie geval nie. Ja, ons ontvang die autoriteit van Jesus af, maar ons doen alles wat ons doen met sy krag en in sy naam. So ek en jy kan nie die eer van daarvoor nie, want al die lof van die Here kom God toe. En dit is waar die mense partykeer nie die onderskeid ook kan tref nie. Jy kry autoriteit by die Here. Jy wonderwerke gebeur voor jou, siekes word genees, duiwels word uitgedryf, dooies word opgewek. En dan vergeet jy amper waar die bron van hierdie krag vandaan kom. Ja, die Here werk deur jou. Jy moet 'n tempel wees. Jy moet beskikbaar wees dat die Here deur jou kan werk. En wat is 'n tempel? Dis 'n plek om te gaan dien. So mense kom na jou toe om eintlik die Here te dien. Want jy is die tempel nou. As jou tempel gesond is en skoon is, dan is jy verteenwoordig jy Jesus Christus se tempel. Amen. En mense kom, hulle luister na wat jy sê. Hulle wil hê jy moet vir hulle bid. Dieselfde soos in die Ou Testament. Ons hulle te gaan na die tempel toe om God te aanbid, om sondeoffers te bring en versoening en al daai goeders. Hulle het na die tempel toe gegaan. Jy word daai tempel. Die oomblik wat jy die autoriteit ontvang, is jy daai tempel. Nou is jou verantwoordelikheid is om seker te maak jou tempel is skoon, seker te maak dat jy nou jou autoriteit reg gebruik. Want jy word ge-elevate. Jy word hoër geplaas en hoër geag, want God plaas waarde in jou. Wanneer God na jou kyk, sien hy nie meer daai ou persoon raak nie wat al daai gemors aangehaal het. Die oomblik wat God jou in 'n autoriteitsposisie plaas, dan kyk God met jou amper na nuwe oë. Hy sien die vuil in jou raak. Hy sien net die toekoms. Ek en jy word 'n nuwe mens. Ons word wedergebore, ons word 'n nuwe skepsel, ons kry 'n nuwe gees, ons gedagtes word vernuwe. So ek en jy is nie eintlik meer dieselfde persoon wat ons was nie. Ons het verander. Ons het verander, maar ook net deur die genade en die autoriteit wat God vir ons gee. En dan kom die mense, die sondaars, kom na jou toe. Jy sal sien. Hoeblik wat jy kind van God is, net autoriteit sal sondaars net toe kom om net te luister. Want jou verantwoordelikheid is om die evangelie in oor te dra. Die Here stuur hulle na jou toe. En dan kom Matteus 28:19. Kom aan. Ja, want ons gaan disippels maak van al die nasies. Maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun. Dan skop dit in, want ons het 'n opdrag. En autoriteit kom deur opdragte. Jy het geen autoriteit as jy nie 'n opdrag ontvang het nie. Nou soos jy sê, ek en jy ontvang nie regtig daai autoriteit voor ons nie 'n verhouding met God het nie. Ja. Voor ons nie
op een plek komt waar ons sy stem kan hoor en kan herkennen. So as ek die vraag moet vraag, as het allemaal autoriteit, dan sal ek sê die antwoord daarop is, daar is vir allemaal autoriteit. Het is beschikbaar vir allemaal. Maar nie allemaal het dit. Ongelukkig het nie allemaal dit nie. En om dit te kry, moet jy in een verhouding met die Here wees. Jy moet nie vastgevang wees in jou dagelikse sorge en probleme. Jy moet vrykom van die wereld. Romeine 12 vers 2, moet nie jouself vir ons moet nie gelijkvormig worden. Nie gelijkvormig wees in die wereld. En dankjewel, Pieter, nou daar so. En ons moet besef dat ek denk autoriteit is een van die goed wat baie van ons graag wil hê. Dit is 'n begeerte by baie mense. Want ons wil graag die Here vir hom gaan werk. Ons wil hom gaan dien. Ja. Ons wil dien en ons wil dienbaar wees en bereikbaar wees. En so ons het hierdie begeerte wanneer na die Here te kom om te help. En ek sien dit gereeld in die kerk en so wanneer die Here mense begin aanraak en goeders. Is hulle onmiddellik bereikwillig, hulle wil betrokke begin raak en als die oomblik wat jy jouself begin promote in sekere posisies in, het jy nie die autoriteit nie, want God het 'n struktuur. God is 'n God van orde. En volgens die struktuur moet jy wag vir die opdrag. Samuel was onder Eli geplaas en hy was eintlik niemand gewees nie. Weet, sy ma kon nie swanger word nie, en sy het gesê sy is in die seun nou aan die Here opdra en alles en ek dink dis Eli wou nie regtig vir Samuel oplei nie. Hy het dit nou maar gedoen en Eli was niks. Hy was niemand. En ewe skielik hoor hy die stem van die Here. Ons ken almal die verhaal waar hy nou 3 keer luister en op die 3de keer verstaan het, op besef hy is dus dis nou die Here wat met hom praat. En die oomblik toe hy God se stem hoor, toe ontvang hy autoriteit. Sy eerste opdrag was eintlik geweest om vir Eli te gaan rebuke, tereg te stel. Tereg te wees. En dit was sy, dis nou sy leermeester, dit was sy leermeester. Jy weet, dis die hoof. Eli was die hoof geweest. So sy heel eerste opdrag was om die hoof tereg te wees. Dis eintlik nou 'n skerry gedagte, want dis nie jou baas. Jy weet, dit is as goed jy sou hier. Jy sou hier onder in 'n telkom werk, ek jy net. En nou sê hulle vir jou gaan vertel die CEO wat hy doen is verkeerd. Stap pa aan en vertel hy CEO, hy weet nie om draad te lê. Ja, dis nogal 'n skrikwekkende. Dis skerry om ontvang. Dis skerry. Ek onthou ek het een keer gewerk in 'n video dit baie lank terug. Ons praat nou van tot net 'n diskoor. Ons het ek hierdie werk hier by die video shop. Maar die eienaar is maar nie baie aangename mens gewees nie. En nou help ek nou 'n nuwe winkel te bou in ons maar. Vir my was dit net vertraag die hoe hulle dit gedoen het. En goed te pak en so aan. Dis as jy maak dubbel werk, jy weet. Kom nou dubbel werk maak en ek maak dit in my mond oop. Jy probeer om help om die proses beter te maak en vinniger. Nou Niklas toe sê ek is nou gefire die volgende dag. Okay. So nou kan jy verstaan wat sy posisie word Samuel nou weer ingepas en maar met die autoriteit gebeur daar niks met hom nie. Ek weet een jy word nie kwaad van die ene ontvang die teregwysing en alles. Dis autoriteit. Die oomblik wat God met jou begin praat, dan ontvang jy autoriteit. Want dit kom van die Here af. Dis nie iets wat jy voor kan werk en ek wil vanaf julle sê, jy kan nie vir autoriteit werk. Jy kan gaan daar buite bedien, uitreikings doen en die Bybel elke dag lees, dat jy gaan nog sien niks autoriteit. Die autoriteit kom uit 'n verhouding met Jesus Christus, uit 'n verhouding met God, uit 'n verhouding met die woord wat jy elke dag lees. Daaruit groei 'n verhouding, jy hoor die stem, jy herken die stem, en uit die erkenning van God se stem, heb jy vir jouself dink, jy kan onmoontlik nie 'n verkeerskonstabel net gaan, ek kan nie nou aan die straat gaan staan, nou is ek 'n traffic cop. Nee, jy nie. En ek ken nie die stem van my baas nie, ek weet nie wie is die baas nie, jy weet? Nou is ek 'n traffic cop. Dit werk maar so. Hy kry sekere opleiding om die verkeer te reguleer en hy kry 'n uniform wat hom identifiseer en 'n kaartjie as die Here jou nie roep nie. So hy rus ons toe met autoriteit. En jy kan nie daarby verbykom en dis hoekom party mense gaan dit en party mense gaan dit. Party mense gaan dit en dit misbruik. Dit sien ons in die kerk waar leraars en die hoof van die bediening dit misbruik.
soek jou autoriteit, wil jy graag autoriteit hê, dis jou en dis vir nie, dis gratis. Wat gaan dit kos? 'N Verhouding met Jesus Christus. Amen. Hy sal dit vir jou gee op die regte tyd. Ek onthou in die groei in die bediening, jy kom in die bediening, jy is eintlik jy's niks. Ja. Jy begin onder, jy weet niks, jy hoor niks. Ons het daar die coins appie, jy is een appie, jy is al jou onder. Ons is catchers, jy catch, en jy staan op die deur, en jy... Jy verwelk op die mense, ja. Jy sê hallo. En dan ewe skielik begin jy opdragte te kry, by die persoon wat die autoriteit het, die leraar van die kerk, die hoof van die kerk. Die oomblik wat hy vir jou die opdrag gee, saam met die opdrag kom daar autoriteit. Ja. En met daai autoriteit gaan jy dan uit en jy gaan doen daai werk. Met ander woorde, God sal jou nie uitstuur om die werk te gaan doen as hy jou nie toegerus het. As jy nie toegerus het en vir jou autoriteit gegee het. Nou kom ons terug by Matteus 28. Is autoriteit vir almal. Dit is. Ja. Want daar is die opdrag. Maar wil ons almal uitgaan en disippels gaan maak? Nee, ek dink nie. Nee, ons wil nie. So dan ontvang jy nie die autoriteit nie. Maar die oomblik wat jy sê, wag Heer, ek wil hier met my gebruik. Ek was bereidwillig. Bereidwilligheid. Help my, dan gaan die Here kom, jou toerus, en hy gaan vir jou autoriteit gee. Hy gaan nie vir jou autoriteit gee om met die tannies te praat in die kerk, en thee en koffie saam met hulle te geniet, en koekies of wat ook. Want daar is nie autoriteit daarvoor nodig. Dit is nie autoriteitsposisie. Hy gaan vir jou autoriteit gee om die werke van die koninkryk te gaan doen. Dit is om disippels te gaan maak, om uit te gaan, mense te doop, mense toe te spreek, te bid vir siektes, te leer en toe te rus. Hy gaan nie vir jou autoriteit gee om heelwat te sit en klets nie. Daar is nie autoriteit daar nie. So, ek wil julle moet dit verstaan. Waar kom autoriteit vandaan? Kom aan, dit kom van die Here af en dit begin by 'n opdrag. Dit begin dat die Here gee jou iets om te doen. Doeblik wat hy iets gee om te doen, dan kom dit sal met autoriteit. En die Here het die leier aangestel. As jy onder iemand ben, of as jy deel is van 'n gemeente, die hoofpastoor, hy is die hoof van daai huis. Hy het die autoriteit van God ontvang, ja, oor daai hele huis. Jy gaan nie in 'n ander bediening inloop en dan as jy dink jy lief dat jy nou net maak wat jy wil, nie. Jy het geen autoriteit nie. Niks. Al is jy in Christus Jesus. Daar's 'n sekere rangorde. Daar's rangordes. So jy dien onder daai pastoor. As jy graag in die bediening wil staan, dan gaan jy gehoorsaam wees aan hom en dan wag jy dat die Here vir jou opdragte deur hom gee. Of soos nou in Samuel se geval, het God direk met Samuel gepraat, maar ek dink dis omdat Eli 'n gehoorprobleem gehad het, want die Here het reeds vir Eli gesê, gaan en gaan kry daai seuns van jou reg maak. En hy het nie. Dis met een oor in en met die ander oor uit, jy weet. So toe sit sorry, jy weet nou, en dit is eintlik ook 'n misbruik van autoriteit. Jy hoor wat die Here sê, autoriteit is 'n verantwoordelikheid. As die Here praat, luister jy en jy gaan doen dit. Jy gehoorsaam is. Hy het gesê, Jesus, ek gaan nie, hoe gaan ek dit in my seuns optree? Want hy was lief vir hulle. En hy kon net, so, hy het 'n keuse gehad. Doen wat reg is in die oë van die Here, en gaan slaan daai ruitjies in jou met die sambok, om hulle vat hulle weg van priesters, dat hulle maar eerder iets anders te word. Hy kon het letterlijk nie doen nie. Want vir hom het het gegaan oor eer en prestige. Dit is vir hom belangrijk om te weet dat sy twee seuns is ook my priesters. Ja, hulle werk vir die Here. Ek sal vir myself as my kinders in die bediening ingaan en hulle word ook pastore, is dit sal ons nou nice wees. Maar as hulle nou gaan begin droog maak, en dat jy nie kies nie, dan gaan het vir my moeilikheid maak. En as Here dan vir my sê, oor jy gaan soort hulle uit, en dan gaan ek hulle uitsoort. Hoopelik, nie? Ja. En dan hoop jy die liefde kom. Jy hoop maar so, ja. En die Here was nou in daai tyd nou nogal streng geweest. Hy het net een keer gepraat, tweede keer is dit deur Samuel, die derde keer toe val Elia om, mors dood. Saam met sy laaities, hulle is in die oorlog omgekom. Saam met autoriteit kom gehoorsaamheid. Daar's baie voordele uit autoriteit. Dis daai wat ons gepraat het, siekes gaan jy genees, duiwels gaan jy uitdryf, toeis opwek. En ek dink die belangrikste is die boldness. Ja. Saam met autoriteit begin jy boldness kry. Die Heilige Gees bring 'n tipe van 'n boldness oor jou wat jou in baie gevalle windgat laat lyk. Ja, ek dink dis 'n wanindruk wat 'n mens het in die begin. Ja. Baie keer kom jy mense te op jou pad wat hierdie boldness van die Here in hulle het en dan dink jy hierdie ou dink baie van homself en hy is soos jy sê windgat, maar eintlik is hierdie ou net vol van die Here en vol van die woord van die Here. En hy is nie bang om te praat nie, en hy is nie bang om te deel nie. En dan dink jy, maar wie is hierdie oukie?
Wat dan kan je weet hy? Ja, ek het hy binne hier so gekyk, man. Yes. Waar? Kon ek nie verstaan nie, jy weet. Want ek het nie geweet wat beteken autoriteit, ek het ook nie geweet wat beteken bond is. Want hierdie ou gaan hom al wil te keer en hy praat soos hy wil en is rof, want seker val die mense en kyk hom, jy weet. En ek weet al baie stories oor hom en baie, maar ek het hom gekyk en gedink, yes, like, dit is hom al. En ek dink die autoriteit bring 'n tipe van 'n boldness oor jou lewe wat jy kan help. En ek het op 'n plek gekom in my lewe waar ek nie meer gaan ek kan nie meer aan ek kan nie verskoning daarvoor maak nie. Want ek kan dit nie help nie. Weet jy, as ek die woord van God ken en is op my hart, dan ken ek dit. Dit is nie dat ek probeer slim wees of alwetend wees nie. Ek doen baie moeite om die woord van God, jy weet, te leer, te bestudeer en dit op my hart te sit. So ek praat met boldness, met oorgawe. En mense interpreteer dit verkeerd. Hulle sien dit raak as hoogmoed. Wat my baie interessant is van autoriteit en ek het nou self persoonlik ervaar. So ek kan getuig hiervan is die oomblik wat daai autoriteit in jou groei en jy kry 'n promotion by die Here en jy kom by mense en jy stap in mense se teenwoordigheid in. Ek het in 'n huis ingestap en iemand wat baie kritiek op gebruik het daar gesit. En oomblik toe ek by die deur instap, toe kan hy nie meer vloek nie. Want skielik ervaar hy hierdie autoriteit van die Here in die huis. Nie ek nie, nie Koosko nie. Ja, die Here. Die Here. So hy het hierdie autoriteit ervaar en hy kon skielik net nie meer wees soos wat hy altyd is nie. Ja, dit is interessant wat jy daar sê. 'N Mens voel autoriteit aan. Ek onthou ons het een keer as ons besig met 'n light en ons is besig om demone uit te dryf van hom. Sien die einde ek is moeg. Ek bel die hoofpastoor, hy moet nou kom help. Dis 'n moeilikheid. Ja, want ek kan nie meer. Ek is nou uitgeput. En toe hy instap by die vertrek, voel jy sommer daai ryk dit sommer daai autoriteit. Ja. En dis nie dat dit as prins is dat maar jy voel dit is autoriteit wat in jou is. Jy ervaar dit sommer. En ek meen, ek dink die duiwels begin onmiddellik hulle bewe so want hulle weet nie kom ek moeilikheid. En dis autoriteit wat God in daai persoon plaas. Hy dis in daai pastoor geplaas. Dit hy loop na autoriteit. Ja. Maar daai bol is hy weet nie eens daarvan. Hy sien dit nie eens raak nie. Want dit is jy weet, dis soos met my gewig. Ek is nou al gewoond aan my gewig. Ek is nie heeldag, joh, Jesus, check hoe lyk ek en goeters nie. Jy raak gewoond daaraan. Ek loop ja, het is bietjie moeilik om hom om my skoene uit te kom en jy weet, maar jy raak gewoon aan, jy vang aan 'n tegniek om skoene aan te trek en kouse en al daai goeders. Jy weet, maak jy jou skoene nie met so vas. Nie meer staan. Jy leer, jy wat staan is al jare lank. Jy moet 'n spesifieke wetenskaplike tegniek met die skoene vasmaak. Maar jy raak gewoon aan jou en begin dit aanvaar. Dis dieselfde met autoriteit. Jy raak nader aan so gewoon aan sonder dat jy dit agterkom, En dis ook gevaarlik, want jy kan baie dan maklik die autoriteit misbruik. En hoogmoed. Ek het vroeg in die bediening dat ek voor die deur van hoogmoed gestaan. Het jy nou direct begin preek, en ek het al vroeg staan en begin preek, en ek sien die reaksie op mense, en ek eers dis van, wow, kyk wat doen die Here dan vir my, ek kry sommer die geleentheid om nou al te preek. Ek is nog nie eens klaar in die Bybelskool gewees, toe preek ek al. Yes, ek was nou spesiaal, jy weet daai. Ag nee, maar die oomblik wat jy dit doen. Kom hier, aan die moeilikheid, hoogmoed. Maar ongelukkig ons is mense. So ons is geleer om te presteer, ons is geleer om trots te wees en dit is daai kant moet uit. Want by die Here werk dit. Die Here sê as jy eerste in die koninkryk van die hemel wil wees, moet jy laaste jou aarde wees. Nou laaste, dit beteken ek het altyd gesê daar's nooit so 'n ding soos 'n goeie verlore nie, dis net 'n gereelde verlore. Maar nou hoor ek die ou wat laaste kom eers in die hemel. Verstaan? Ja, nou was ons brein anders te kwaai. As jy op 'n positiewe manier daarna wil kyk, wie's die ou wat laaste is? Is die ou wat eerste van agteraf is. Ja. Dis die ou wat kyk dat hom al daar uitkom waar hy moet uitkom. Ja, hy het seker aankom daar by die tempel uit. So, dis heeltemal 'n ander tipe mentaliteit wat ons as wat ons aangeleer het in die wêreld. En nou het ons dit, en is die selfde met autoriteit, nou ons word in posities, magsposities geplaas, in die wêreld, in companies, en ewe skielik word jy in 'n magsposisie geplaas by die Here, maar dis nie die selfde, jy kan nie op die selfde manier, wat jy die CEO was van 'n company,
kan jy nou God se koninkryk bestuur nie. Want dit is nie dieselfde ding nie. En dis wat die ouens doen, hulle kom uit groot plekke en groot posisies. Hulle ek hoor los hulle hulle finansiële poste en en dan gaan hulle in die bediening en hulle word radikaal gered en dis fantasties, dis wonderlik. Maar dan vat hulle daai manier hoe hulle 'n besigheid geraan het en dan maak hulle die kerk 'n besigheid. En dan hardloop hulle met daai selfde autoriteit, rang hulle nou 'n besigheid. Ons kan dit nie doen want die kerk is nie 'n besigheid nie. Nee, beslis nie. Die kerk is nie 'n franchise nie. Weet jy, ek wil ook net hier vir die mense, ek wil vir julle lees uit Handelinge 19 vanaf vers 13 tot 15. En sommige van die rondtrekkende Jode, duivelbesweerders, het het gewaag om die naam van die Here Jesus te noem oor die wat bose geeste gehad het en te sê, ons besweer julle by die Jesus wat Paulus verkondig. Dit was sekere sewe seuns van Skewa, 'n Joodse owerpriester, wat het gedoen het. Maar die bose geeste het geantwoord en gesê, Jesus ken ek en van Paulus weet ek, maar julle, wie is julle? Nou, hier is 'n paar goed wat vir my uitstaan, as jy in vers 13 gaan lees, dan sien jy hulle besweer hulle by die naam van Jesus. Dit sê vir my dadelijk, daar is rooi liggies wat aangaan, hierdie mense self het nie vir Jesus geken nie. Hulle het nie verhouding met Jesus gehad nie, so hulle het net sy naam genoem, maar hulle was nog nie in daai verhouding. Besweer hulle by die Jesus by of Paulus gekom was. Ja. Wie is die Jesus of Paulus gekom? Wie is die Jesus? En hy kom besweer hulle by sy naam. So duidelik sê dit vir my, hulle was nie wedergebore kinders van die Here wat in 'n verhouding met hom was nie. So hulle het hierdie kans gewaag om daai duiwels te gaan probeer uitdryf, maar hulle was nie op die regte plek in hulle lewe self nie. En dan lees ons ook in die volgende vers dat hulle die sewe seuns van Skewa was wat 'n Joodse owerpriester was. So hier kom ons weer terug na die misbruik van autoriteit. Hulle het in die naam van hulle pa of in die autoriteit van hulle pa as 'n owerpriester gegaan en hierdie goed gaan probeer doen. So hulle het hulle self promoot. Hulle het hulle self promoot. Jy kan nie gaan en in die naam van iemand anderste of in iemand anderste, dit is soos iemand wat gaan sê, ek is mevrou Dominee so en so. Jy kan nie jou man se titel of iemand anders se titel en autoriteit aanneem nie. Jy moet daai autoriteit ontvang en verdien van Jesus ontvang. Dit moet jy moet van die Here af ontvang. En dan die laaste versie, baie belangrik. Hierdie bose geeste het vir hulle gesê, maar wie is julle? Ons ken nie vir julle nie. Ons weet wie is Jesus en ons weet wie is Paulus, maar wie is julle? So hulle het nie van hulle geweet nie, want hulle was nie kinders van die Here nie. Ja. Glad nie geken nie. Ja, platte autoriteit gehad het. Geen autoriteit maar voor die duiwels en daar kry hulle pak slaap. Daar kry hulle. Ek staan van 'n vers leer dat hulle is daar uitkal gehad. Ja. Hulle het geen klere aan. Dit was een duiwel. Hulle het gevlug. Hulle was sewe. Ja. En hulle is uitmekaar uitgeboender deur hierdie demoon. En jy weet dit sluit so mooi aan by en ek wil dit nou baie mooi laat aansluit by Lukas 10 vanaf vers 17. Want het gaan oor autoriteit en waar ons autoriteit lê. En soos jy nou gesien het in Handelinge die vers 15. Ag, Handelinge 19 vers 15 is dat ons ken vir Paulus en ons ken vir Jesus. So die duiwels het geweet van Paulus en hulle het geweet van Jesus. Waar kom dit vandaan? Hoe werk dit? Nou hoor wat sê Lukas 10 vers 17 vir ons. En die 70 het met blydskap terugkom en gesê: "Here, ook die duiwels onderwerp hulle aan ons in u naam." Nou die Here Jesus het klomp uitgestuur, 70 uitgestuur om sy werk te gaan doen. So wat doen hy? Jesus stuur hulle uit in autoriteit. En hy gee vir hulle autoriteit, want God sal jou nooit stuur sonder die autoriteit of sonder die equipment wat jy nodig het. Ja, hy het hulle toegerus. Kyk, die Here gaan nie vir jou sê slaan spykers in, maar hy gee jou nie hamer. Hy sal vir jou hamer gee. Hy gaan nie vir jou sê ry Kaapstad toe, maar ek gee nie vir jou voertuig of petrol daai te kom. Hy sal voorsien. Hy is 'n God van voorsiening. Hoor wat sê in vers 18. Toe sê hy vir hulle: "Ek het die Satan soos 'n bliksem uit die hemel sien val en dan gaan aan kyk. Ek gee aan julle die mag om slange en skorpioene te trap en oor al die krag van die vyand en niks sal hulle ooit skade doen nie." En hier is die transformasie van autoriteit. Dit vind plaas in vers 19, maar hoor wat sê hy nou in vers 20. "Maar julle moenie daaroor bly wees
dat die geeste aan julle onderwerpe is nie, maar wees liewer bly dat julle name in die hemel opgeskryf is. Wow. So wat sê Jesus vir ons? Hy sê, luister, as ek vir jou autoriteit gegee, en jy kry autoriteit, word dit opgeskryf, word dit in die hemel. Jou naam word in die hemel opgeskryf. En as ons nou terug gaan kyk die behandeling, en dan gaan ons sien, hier kom hierdie ouens, uit hulle eie, hulle self promoter, hulle gaan onder die autoriteit van hulle pa, die owerpriester, probeer demone uitdryf, hulle kom hulle Moses teë, en hier kom die demone, en hulle sê, ons ken julle, ons weet nie wie dit is nie. Nou, dis omdat wat ek en jy daar autoriteit ontvang van ons Here Jesus Christus af, om goed te doen in sy koninkryk, word ek en jy sy naam automaties in die hemel, opgeskryf, en dan weer die demone daar buiten van ek en jou. So met ander woorde, die hemel is die centrale bron van autoriteit. Voor jou naam nie in die hemel opgeskryf is nie, het jy nie die autoriteit om duivels uit te drijf nie, siekes te genees nie. So wat doen jy? Jy kom in een verhouding met Jesus Christus. Die opdrag is klaar in die woord. Jy sê, ek's reg, berei my voor, want jy moet opleiding ontvang. Jy kan nie net uitgaan. Nou gaan jy die Here kom en berei jou voor. Weet jy wat se groot probleem? Die meeste mense dink hulle het genoeg kennis om die evangelie te gaan verkondig. Nou het nie opleiding nodig nie. Dan gaan hulle uit sonder autoriteit. Dan stap hy homself vas in 'n ateïs of in 'n moslim. En dan weet hy nie wat om te sê nie. Hy het nie autoriteit nie, hy het nie die salwing nie, en hy kom sy Moses. Nou, dis nou een ding wat ek achtergekom het, daar is baie keer ateïste daar buiten, wat die Bybel baie beter ken, as baie mense wat in die bediening staan. So, autoriteit is nie iets wat ligtelik net vir jou gegee word nie, dis nie iets wat jy kan verdien nie, dit kom van Jesus af, hy gee dit vir ons, hy deel sy autoriteit met ons, die autoriteit sal net, jy kan net autoriteit hê in Jesus Christus, maar die oomblik wat hy vir jou autoriteit gee, wees verseker, jou naam is in die hemel opgeskryf. Amen. En hoe amazing is dit nou nie? Met wat se keer pen weet ons nou nie ons? Maar hy is daar. Hy is daar geskryf, ons hoop nou net hier is in rooi nie. Ja, is in rooi is die moeilikheid. En dit is autoriteit. En hoekom wil jy, en eintlik is dit 'n baie goeie motivering. Wil jy jou naam in die hemel opgeskryf het, maak seker dat die Here jou toerus en jy koop, so dat jy kan begin dien in die koninkryk van God en jou naam sal in die koninkryk in die hemel. Ja, ek ons allemaal weet dat ons name in die boek van die ja, lewe opgeskryf. Ja, ons is maar nou, hier is nou een revelation vir mense om te besef dat jou naam, die omdat wat jou tyd ontvang, is dit ook in die hemel opgeskryf. Ja. En dan weet allemaal van jou. Allemaal het die demone het geweet van Paulus, het geweet van Jesus. Nou, ons weet Paulus was direct na Jesus uitgegaan om die evangelie te verkondig, dat Jesus het om onmiddellik vrygemaak, waarop het Damascus pad, en Paulus was die eerste apostel eintlik gewees, die werklike apostel na die 12 disciples, hulle het ook de apostels geword, maar na die 12 is Paulus, en Paulus het gegaan en in die kerk van die Here gaan begin bou, en uitgebrei, Jesus het hom gekoop, vir hom autoriteit gegee, om die werke te gaan doen van die apostel. Ja, want ironies, Paulus was eerst een fariseer, ja. So hy was een wetsgeleerde, hy die woord van die Here baie goed geken, ja. Maar hy het nog nie die autoriteit gehad om te gaan evangeliseer. Niks. Hy het eintlik in die autoriteit van die Romeinse koninkryk gekom, en die Christene vervolg, omdat hy groot hulle doen verkeerd. Hy het in wereldse autoriteit opgetree, en hy daar het hy die mag gehad tussen lewe en dood. Nou, toe kom hy op die Damascuspad, en hy het die ontmoeting met Jesus, en hy ontvang sy autoriteit, en daar verander sy hele lewe en alles wat hy doen. Nou raak hy die wenner van Sila. Ja. Hy gaan wen Sila vir die Here. En sy naam word in die hemel opgeskryf. En daar is net twee name wat opgeskryf was. Jesus en Paulus op daai stadium. Want daar is nie vernoeming na enige ander name. Ons ken vir Jesus, ons weet van Paulus. Amen. Hoor wat sê die duivel? Ons ken vir Jesus. Ja, ons ken vir Jesus. Nie net ons ken sy naam, maar ons ken vir Jesus. Ons weet precies wie Jesus is. En dan, ons weet ook nou van Paulus. Ons weet, hy is daar in die hemel. Naam is daar opgeskryf. Amen. Amen. Ok, ons kom nou by ons tweede deel van die program, sien God in alles raak. Ek wil julle net vinnig weer herinner hoe werk dit. Ons het 'n woord ontvang wat ek nou vir julle gaan lees, en die oomblik dat ons die woord vir julle gee, pos die video, gaan dink gou-gou wat kom in jou gedagtes op,
En dan speel je die video verder en dan hoor je wat die Heere voor ons wijst en wat die Heilige Geest voor ons openbaar. En in die proces groei ons in julle en ons leer om automatisch vir God en alles raak te sien. Amen. Ons woord vir vandag is hande. Dit is baie interessant, want as jy dink aan een hand, wat is een hand? Hand het vijf vingers. Dit laat my sommer dadelijk dink aan die vijfvoudige bediening. En hierdie vijfvoudige bediening gaan uit en hulle is die hande van Jesus. Hulle gaan doen werk in sy koninkryk. Ja, hande. Onmiddellik word ek teruggevoer na die kruisiging van Jesus Christus. En waar ons disciples verskyn en een van die disciples Thomas het, was nie daar gewees nie. Jesus kom weer terug vir Thomas en sê het hom ook dat Thomas op weer tot geloof sal kom en aan sê en hy strek sy hand uit en sê, jy weet, voel die wonde in my hande en in die gate die prys wat Jesus moes betaal het die letsels was op sy hande gewees. En Jesaja kom en sê vir ons dat elkeen van ons een naam is op die handpalms. Ja, van die Heere gegraveer. En dis amazing, want elke keer as God sy hand oplig en hy kyk na sy handpalms, dan kan hy ons naam daar raak sien. Hoe groot moet God sy handpalm nie wees? So dat al ons naam daarop kan kom. En ek dink nie ons het rarig, ons kan nie rarig die vergelyking tref van hoe God rarig, hoe groot hy rarig is nie. En die woord sê vir ons, hy laat sy voete op die aarde rus. Terwyl hy, en vir ons is die aarde massief. En vir ons is die aarde massief. Hy het dat sy voete daarop rus, is wat ek my voete op een bal sou gerus het. As ek een rugby bal, hy laat ons op die stoel te sit met die rugby bal. Ja, is lekker, maar kan jou voete so wel. Die Heere doen dit met die aarde. Hoe groot is God daarom nou manie? Elke persoon sy naam op sy handpalms gegraveer. En ons kry twee hande. En met twee hande het jy 10 vingers. En al is 12 stamme van Israel gewees. Want twee van die stamme is vroeg in die begin tot niet gegaan. 10 stamme het oorgeblij. Met 10 vingers kan jy baie verrig. Jy kan baie, het een nice grip. Dit werk in perfectheid. Heere het dit so uniek gemaakt dat die nummer 10 het ook een baie profetiese, groot profetiese betekenis. En ek gaan vir julle gauw die betekenis kry. Ja, en ek dink ook aan die 10 gebooie. Dis raak, die 10 gebooie. Dat is 10 gebooie. En dan word elke gebod kan jy op jou vinger. Ja, dat is 1 vir elke vinger. 1 vir elke vinger. Oh man, dat is ook een nice. En dan dink ek ook aan die Afrikaanse spreekwoord, wat sê, vele hande ligte werk. Ja. Ek en jy 2 hande gekry, Jesus het die disciples uitgestuur in paar, 2 van hulle. 2 wat saamgegaan het. Spreuke 10:22, die seun van die Here bring rykdom, moeitevol arbeid voeg niks by, maak die saak waard en die hande gaan werk, besef dat die seun van die Here bring rykdom. Nou hoor wat is die nummer 5? Kruis, redemption, fivefold ministry. Dit is goed wat vergelyk word, symbool is met die nummer 5. Ons het 2 hande, so ons het 2 5, ons het dubbel 5, dis soos een dubbel salving, dubbel anointing, dubbel grace, dubbel redemption. Die nummer 10 is a journey. Dit is die wilderness op ons present, maar dan kom dit op die, wat die belangrike gedeelte is, responsibility. Verantwoordelikheid. Verantwoordelikheid. Jy het jou 2 hande gegeen met 10 vingers, en dit is een verantwoordelikheid. Hoekom is dit een verantwoordelikheid? Die Heere sê, as jy nie gaan werk nie, gaan jy nie eet nie. Die Heere sê, as jy nie die hande gaan gebruik om bedrywig te geloof sonder die werke is dood. Geloof sonder die werke is dood. As jy dan glo,
dan gaan hy dit gaan doen dit. En as ons moet na onsself kyk, as ons nie hande het nie, dis baie moeilik. Ons daar's 'n paar mense wat sonder hande gebore is, wat met alles leer om hulle voete te gebruik en wat is moeilik. Dit werk nie, dis nie dieselfde nie. So God het ons uniek geskape. Hy het vir ons hande gegee. Met ons hande steek ons dit in die lig en sê: Abba Vader, Jesus, ons prys U naam, ons roep na U. Ons vereer om deur ons hande in die lig te steek. En ons bring eer tot Hom, ons erken Hom. Met my hand kan ek jou hand groet, en ons twee hande kan aan mekaar se hande gevleg word, ons kan mekaar vashou. En ons kan sterk. Dit is daai binding, dit is 'n binding tussen twee mense, daai band. So daar's verskriklik baie simboliek in hande. En dan dink ek ook aan nog 'n ding wat dadelik my uitkom, toe jy praat van Abba Vader is. Wat in 'n kleintjie as die les, die ouders moet hem opkel. Daai totale oorgawe, ons strek ons hande uit na Abba Vader in die hemel toe. Ja. Want ons weet ons is afhanklik van Hom. Ons het Hom nodig. Ons is nou 'n babietjie, dan rek jy uit. Ja. As jy nou groter word, dan sit die Here 'n ligvakkel in jou hand. Ja. En dan loop jy met daai vakkel. Hou jy hom vas. Hande. Hande en omhoog. Ja. En dan dis omtrent al wat nou my opkom, ek het nie nog iets meer gedaan gesê. Fivefold ministry. Ek dink soos die 10 gebooie, soos ek nou sê, maklike manier om het te onthou. As het nou 14 was, hoe sê ek vertel het? 2 hande en 4 tone. Of 2 hande en nog 4. Ja, dan daai werk en het raak jy aan 4. Dit raak. Precies, ek weet. Want ons moet nou onthou, in die ou tyd het alleen tablets gehad. Al was nie papier. So jy moes fisies dit leer. En die maklikste manier om 'n kind te leer, hoe leer jy hulle tel? Moes met die vingers. Was met jou vingers. 1, 2, 3 en dan begin jy later A, B, C, D. Jy leer met jou vingers. Dan jy nie vir al daai goed. Jy gebruik maar jou vingers. Gebruik jou vingers. Die vingers, jy het 'n spesifieke doel gegee vir hierdie vingers en nie hand op toe. Absoluut. En mag elkeen se hande laat saam nog wees in die koninkryk van God. Amen. Moenie dat jou hande stil sit nie. Ja. Gebruik hulle om die koninkryk van God te vergroot en te vermeerder. Ja. Amen. En vir ons afsluit. Sekerlik. Kom ons buig ons hoofde en ons sluit ons oë. Abba Vader, Here, ons dankie dat ons weer hierdie geleentheid gehad het om tyd in U woord te spandeer. Here, dankie dat ons kon saam wees en dat ons kon deel en dat ons kon ontvang, Here. Dankie Heilige Gees vir die leiding en vir al die openbarings en vir al die nuggets wat U met ons deel. U is so goed en so getrou en ons ontvang elke week en ons dankie daarvoor. Ons wil vra Here dat U elke persoon wat daar buite luister sal aanraak en sal intree en dat die omstandighede sal verander en dat U hulle sal help en dat U hulle sal lei en dat U hulle by hulle sal wees in hierdie week wat voorlê. Ons dankie daarvoor in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Amen. Mag julle wonderlike week verder vorentoe. Autoriteit, laat dit jou vassteek, besef waaroor dit gaan. Jy kan dit nie verdien nie, daar is nie manier om dit te verdien nie, maar wat jy wel kan doen is, jy kan werk om 'n verhouding met God te kry. So mag elkeen van julle geïnspireer word om uit te gaan en 'n verhouding met die Here te begin. Hy sê, wanneer jy na my nader, sal ek na jou nader. Hy sê in Openbaring 3:20, ek klop aan die deur, hoor my stem, maak oop. Die Here klop aan jou deur, hoor sy stem, maak vir hom oop, leer hom ken en laat hy jou uitstuur in die wêreld. En wanneer hy jou uitstuur, ontvang jy autoriteit en met autoriteit maak jy geweldig waar baie deure oop. En dan kan jy daadwerklik begin werk in sy koninkryk en jy kan daai autoriteit joune maak en jy kan dit begin gebruik. Word bruikbare hande vir die koninkryk van God. Amen. 'N Wonderlike week van julle. Ons groet julle en Jesus liefde, en ons sien julle volgende week weer. Geseënde week, sien julle volgende week. Jesus groete.